Goeiedag en weer eens baie welkom hier bij Die Woord, ons eredienst en ook vir u welkom hier bij Alberton Lewenscentrum. Het is goed dat jy ingeskakel en is goed dat jij hier vandaag bij ons kuier. Nou, ons is bezig met die Lewe met Ritme reeks en ons doen vandaag ons 7de ritme. En dit is iets van God is kreatief en roep mij om hom te volg met my hele lewe. Met alles wat ek is. Voordat ons daarna in detail gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Kom ons begin praat oor die ritmes. Ons is al deur die 7 ritmes. Ek dink jy het dit al saam met ons gedoen op die webtuiste, die prentjies, alles is nou al so effens deel van jou lewe. Hierdie 7 ritmes het ons sê is die ritmes van Jesus, the rhythms of grace uit Matteus 11 uit. En ons het sien dat hulle kom uit Jesus' ritmes van hoe ek en jy moet leef om God en mens liever te, jylle hart, jylle siel, verstand en kracht. So ons het nou al een paaikie met hierdie ritmes gestap. Ons gaan vandag gaan ons die 7de ritme doen. En dit is die gedeelte wat Jesus sê, jy moet jou naaste lief hê soos jou self. Die selfliefde ritme. Dis iets van een gebalanceerde leven oor alles wat jy is, alles waaruit jy bestaan, al die dimensies van jou menswees, om God lief te hê met jou hele jy, met alles wat jy is. En om jou naaste daarmee lief te hê. Ons gebruik iets van een sirkel daarvoor. En dit praat van my hele leven is in mekaar ingeweef. Mens kan het nie regtig skei nie. Hierdie ritme is hierdie woorde, God is kreatief, nou gaan nou vir jou sê, hoekom ons dit gebruik, en hy roep my om hom te volg met my hele lewe. Nou, hoekom is het God is kreatief? Ja, ek het hierdie prentjie in my kop eendag gekry, ek denk ek het een boek gelees of iets alhoor, van hoe groot is Godse wysheid, sy kreativiteit, sy vermoë om my hele lewe onder sy beheer te hou. Sê iets van as jy jou handvol klippe maak en jy gooi dit op 'n dam, het jy al die waterkringe gesien wat daar uitgaan? Elke klip maak sy eie waterkringe wat al hoe weier gaan. Hierdie waterkringe begin naderhand oor mekaar te gaan. En naderhand is het so half chaos in die water. Nee. Nou, dit is die prentjie wat ek kry van al my keuses, al die mense om my se keuses, allemaal gooi klippe gelijk in die water, en die kringe gaan uit, amper onbeheerst. Maar ons het 'n God, en hy is kreatief, en hy skrik nie vir 'n paar miljoen mense se keuses gelyktydig, wat in die water val, en invloede op mekaar het nie. Hy is kreatief, en in die middel van al die chaos van die water, werk hy jou en my lewe uit. Het hy jou lief, het hy my lief,
het hy 1 miljoen ander lief in al ons besluit en alles wat ons doen, sê hy, volg my daarmee. Ek is een creatieve God, ek kan het beheer. Het is nie chaos in hom of in sy gedagtes nie, dit is absoluut my kinders, my wereld, ek het julle lief. So dis waar hy creatief vandaan kom, hy gebruik ons hele leven, alles wat ons doen, alles wat met ons gebeur. En ek moet hom volg met my hele leven. Kom ons praat gauw raai, volg met die hele leven. Daar is een groot gevaar in kerk en in jou en my geestelike leven. En dit is juist hierdie woord, dat ons sê, ons het een geestelike leven en dan het ons net een gewone leven. Ek werk vir die Here of vir die kerk en jy werk vir die sekulêre wereld. So daar is twee werelde, daar is die kerkwereld en daar is 'n ander wereld. En omdat ons hierdie kategorieën maak, is ons ook geneig om het met ons levens te doen. So ek het een geestelike kerklewe, sondagochtend, suit en tie, mooi smile, nou is ek by die kerk, en dan het ek een ander lewe, een maandag tot vrijdag of maandag tot saterdag lewe, en die lewe en die kerklewe is nie altyd maaikies nie, nee. Hulle bots betekent, ek het een stel reels in die kerk, en ek het een ander stel reels van maandag tot saterdag. En dis waar hier die ritme gaan, dat ek moet God met my hele lewe volg. Van maandagochtend tot saterdag aan, weer sondagochtend, sondag aan, elke dag van die week is ek in God se hand. Is ek sy kind volgekop. Nou, weer die ou vraag. Wat se ritme is tans in jou lewe? As ek vir jou sê, volg jy God met jou hele lewe? En sê jy dadelijk vir my, Manus, jy ken nie my werksplekkie, jy ken nie my omstandighede, jy weet nie hoe lyk my huwelik nie, jy weet nie die chaos, die dinge wat in my lewe gebeur nie, daar is 'n God gedeelte en ek is baie lief vir Here, maar dan is daar my werk, my realiteit, my sonde, my versoekings, my swakhede, en ek kan nie hierdie twee by mekaar bring nie. Dis waar hierdie ritme juist gaan. Dat ek en jy moet God lief hê met ons hele lewe en hom volg met alles, met my hele self, en wanneer ek in die ritme kom, om hom elke dag in my lewe te sien, dis wanneer hierdie ritme begin werk. Kom, ek gee veel voorbeelde. Foute wat ek al raak gesien het in my eie lewe, en in my gemeente, in ons lewens hier. Simpel voorbeelde. Ons sal goed toelaat in ons huise, van maandag tot saterdag, en as ek daai selfde goed hier in die kerk wil doen, as jy vir my sê, maar dit pas nie in die kerk nie. Kom, ek gee een voorbeeld. Jy kyk sekere TV-programme. As ek daai TV-program hier opsit en sê, kyk gou saam met my hierna, gaan jy sê, jy Andries, dit pas dan nou nie eintlik in die kerk nie. Nou my vraag is, as dit nie in die kerk pas nie, hoekom pas dit dan in jou huis? Is jy nie die kerk nie? Is jy nie in die beeld en die gelykenis van God geskape, waar jy is, daar is God nie? So, hoekom is hier 'n ander God in 'n kerk, as 'n God in jou huis? Musiek. Ons luister musiek in ons karre, ons luister musiek, radio, TV, waar ook al, jy luister die musiek. Mag ek hy kunstenaar, wat jy na luister, mag ek hom hier in die kerk inbring, en laat hy sondagoggend vir ons 'n paar liedjies kom sing? Daak jy dadelijk vir my sê, joh, nee, hierdie ou mag jy in die kerk sing, maar hoekom luister jy nou? So as hy nie, ek wil sê, goed genoeg is vir die kerk nie, is hy ook nie goed vir jou nie, dier die week nie. Dis die kompartemente waarvan ek praat. Ons leef dubbel levens. Ons het sekere reels vir hier by die kerk, en ander reels vir die huis, en dis juist die gevaar. Dis wanneer die wereld begin sê, ons is skyn heilig. Sondag is ons sekere mense, maar dier die week is ons ander mense. My reel is, ek mag niks van maandag tot saterdag doen, wat ek nie ook hier voor julle sal doen. As ek enigiets van maandag tot saterdag doen in my lewe, as ek enigiets kyk, na enigiets luister, as ek in enige gesprekke betrokke is, wat ek sê, ek hoop net die mense sien het sondig nie, dan is dit sonde in my lewe. Dan moet ek het uit my lewe uitkrek, moet daaraan werk, want ek moet God kan volg met my hele lewe. Alles moet een lewe wees. Alles moet in een mens wees. Dis nie twee mense nie, is een mens wat God volg. Ek wil vir jou na 'n skrif toevat, wat hier oor praat. En hierdie skrif is Romeine 12, vanaf vers 1 af. Baie bekende skrif, maar kom ons gaan kyk na in hierdie context. Hy sê,
ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Kom ons gaan terug en begin. Hy sê, ek vermaan julle, ek is ernstig met julle, by die ontferming van God. Hy sê, omdat jy liefde al by God ontvang het, dis waarom ek ernstig met jou is, want God het jou lief. Dan sê hierdie woorde, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is jou redelike godsdienst. Die Engelse vertaling, een woord daar, hy sê, that's your average. Met ander woord, average is, dis die begin, dis maar net paar. Hy sê, jou redelike godsdienst is wat? Dat jy jou hele liggaam, alles wat jy is, aan God moet gee, aan een offer aan hom. So, hierdie is iets van my hele menswees, my hele liggaam, al my dimensies, my geld, my rus, my ontspanning, my vakanties, my stokperkie, my sport, alles wat ek met my liggaam doen, waar ek loop, waar ek eet, waar ek kuier, waar ek gesels, alles van my is 'n offer aan God. Dit is die begin van my lewe. Hy sê, dit is jou redelike godsdienst. Die verdere versie sê hy, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Baie eenvoudig. Moenie van maandag tot saterdag in die wêreld leef, en dan sondag skielik in die kerk wil leef. Nee? Ek dink ons almal verstaan het. Hy sê, moenie aan die wêreld gelykvormig word nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed. Dis waarmee ons besig is. Die vernieuwing van jou gemoed is, leer nuwe ritmes. Kom 'n nuwe ritme, sodat jy nie soos die wêreld lyk nie. En hy sê, wanneer jy 'n nuwe ritme skop, sal jy dan goed op die proef kan stel. Is jy nou besig met die wil van God, ja of nee? Nou, hierdie om God, of God is kreatief, en roep my om hom te volg met my hele lewe, hierdie beginsel, mense, ek het gesien het begin werk. Kom, ek gee julle 'n goeie voorbeeld. Die ou traditie in ons land is kerk, hierdie gebou, né? En nou deur die TV-uitsending is daar 'n paar honderdduisend mense wat vanoggend kerk het saam met ons sonder om in 'n kerk te sit. So wat sê dit vir jou? Dis iets van, God is nie noodwendig in die gebou nie. God is nie noodwendig in die sondag nie. Daar is baie mense wat het opneem en deur die week kyk. Baie mense gaan deur die week op die internet, op die webtuiste en kyk weer en weer daarna. So wat gebeur? Dit is nie net sondag my geestelike lewe nie. My geestelike lewe word elke dag my lewe. Ek wil 'n laaste keer hieroor praat, net om vir jou die voorbeelde hiervan te gee en duidelik te maak. Wat ons eintlik sê is die volgende. God is hier, maar God is nie daar nie. God is hier in die kerk, maar hy is nie in my kar nie. God is hier tussen ons vandag, maar God is nie in my gesin voor die televisie nie. God is hier, maar hy is nie in die gym as ek oefen nie. God is hier, maar hy is nie by my stokperkie of my sport, op die rugbyveld of langs die viswater of by die motorweg, wat ook al ek doen. Pas op wat ons doen. As ek en jy nie God dien en volg met ons hele lewe nie, maak ons God kleiner. Nou ek weet, ek en jy het nie die krag om hom kleiner te maak nie. Ons maak hom kleiner in ons denke. Ons maak hom kleiner in ons menswees. En daarom, pas op daarvoor. God is oral in ons lewens. Ek wil vir jou hierdie selfde skrif in die Message vertaling lees, wat het net ook so mooi sê. Hy sê, so here's what I want you to do, God helping you. Take your everyday, ordinary life, you're sleeping, eating, going to work, and walking around life, and place it before God. Is dit nie mooi woorde nie? Your everyday, ordinary life, you're sleeping, eating, going to work, and walking around life, and place it before God. En dan hoor, hoe gaan hy verder? As an offering, embracing what God does for you is the best thing you can do for him. Don't become so well adjusted to your culture that you fit into it without even thinking. Instead,
Fix your attentions on God. You'll be changed from the inside out. Is dit nie wat jou en my begeerte is nie? Om te verander van die binnenkant af? Nou hoor ek sê verder. Readily recognize what he wants for you and quickly respond to it, unlike the culture around you, always dragging you down to its level of immaturity. God brings the best out of you, develops well-formed maturity in you. Nou, dis heel eenvoudig. Jou hele leven wil ek en jy volwassen leef, in God leef, en vir hom alles gee. Daar is nog een skrif, 1 Korintiërs 10 vers 31, ek wil hom net vir jou lees. Hy sê, wat julle ook al eet of drink, of wat julle ook al doen, doen alles tot eer van God. Ek denk, jy krijg die idee, nee, dat ek en jy moet in hierdie week, hierdie ritme in ons levens aanleer. Het is iets van, God is oorals. God is in alles. God is in my lichaam. En dalk moet ek en jy hierdie week begin, concentreer daarop om bewust te wees van, ek het nie een leven by die kerk en een ander leven by die werk nie. Ek het nie een leven by my vriendekring wat Christen is en my ander vriende wat nou nog nie so christelijk is nie. Ek het een leven. En God roep my om hom te dien met daai een leven. Nog so een puntjie by hier is iets van, ons is baie geneig om God te dien, of in ons swaar kry, of in ons sukses. Dank maar af van jou persoonlijkheid en jou geaardheid. Party mense dien God wanneer als goed gaan. Dan is het prijs die Heere, hy is wonderlijk, hy is fantastisch, en oeh, dis great. Ander mense is weer anders erop, hulle dien God as het sleg gaan. Kyk, dan sit hy in die kerk en hy bid en hy roep en hy vraag en hy smeek en hy pleit. Daar is iets van, dien God in alle seisoene. Wanneer het goed gaan en sleg gaan. Sien God in alles, in die goeie en in die slechte. Sien God in die hartseer, sowel as in die seën. Een dame kom een keer na my toe en gee my een baie rowwe story en sy sê, hoe moet ek God raak sien in dit? En die dit was baie rof, geloof vir my. My antwoord aan haar is, hoe moet ek God raak sien terwyl sy enigste seun aan 'n kruis hang? En ek denk, jy kry die idee, nee, God was ook daar, toe Christus gesterf het op die kruis. Waarvan praat het? Christus sy hele leven was in God. Onthou jy die evangelies? Jesus het in 'n bootjie gery en oor God gepraat. Jesus het geloop en oor God gepraat. Jesus het kos gemaak en oor God gepraat. Jesus het met kinders gespeel en oor God gepraat. Jesus was elke dag besig met God, op die Sabbat en af van die Sabbat. Jesus se hele lewe was een groot diensknegt van die Vader. En dis waaroor hierdie ritme gaan. Kom ek en jy kry hierdie ritme in ons lewens. God is kreatief, hy is betrokke in my hele wereld, hy roep my in my hele wereld om hom te volg met my hele menswees, my hele lichaam, alles waaruit ek bestaan. Kom ons luister na hierdie volgende lied. My koning, die een wie my verstaan. Dankie Here, my geluk is in U. Dankie Here, vir die bloed het my dier gekoop. Dankie Here, my roem is in U. Sal ek eer, deur die donker storm staan ek sterk. Hy is by my
Kom ons bid saam dat God ons zal helpen om te besef, hy is betrokken in ons hele menswees. In ons moet ons hele menswees vir hom gee. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, baie dankie vir ons leven, ons een leven. En Here, iets vir ons hierdie een leven gegee en u vra ons, dien my met jou een vol leven. Here, vergewe ons vir die tye, die plekke waar ons in kompartemente leef, waar ons goed toelaat op die een plek, maar nie op die ander plekje, waar ons u sien in die een area, maar nie in die ander area nie. Here, vandag bid ons, help ons die week, om u te sien in alles wat ons doen, oral waar ons gaan, om u te sien in elke gedeelte van ons menswees. En ons wil het tot u beskikking stel en sê, gebruik ons, net soos u wil. Dank je daarvoor, Here. Ek bid vir genesing vir mense wat seer het, wat pijn het en wat sê, hierdie gedeelte van my lewe werk nie. Ons bid vir hulle een lewe in Christus. Dank je daarvoor, in Jesus naam. Amen.